As hy lag hy. Loop hy. Gooi jou lag hy. Dames en here, is lag hy so wat hier voor so visie in het. Dit net hier by bewys. Exhibit A. Exhibit A. Kom hulle vang die ouens hier so robbietjies of so. Ja, kom hy, kom hy. Kyk, nou gaan hy hom optel. Daar is hy. Onder die arm. Mooi man. Was hy die tandjies hoor? Hoor hy laai, ag gooi maar terug. Gooi maar, hoor hy laai. Hier boer. Jy as jy my ouros van die Zak kak. Ah, sy mooi. Prachtig, kijk ah. Hey, oh lachie. Okay, ore uit, ore uit. Ja, haak eerst uit, gooi in jou. Moet je zien hoe gooi in jou. Ja, sê man, jy moet spook politiek. Nee man. Jy doe ik al die vast gehaak, hoe sê jy doen gevang. Ah, sy. Chap, chap.